Didi en Luke, twee pelsrobbe in die Pretoriase dieretuin, kan kers vashou by van die beste vlugvoetige sokkerspelers. Die twee het vandag hulle talente met 'n bal tentoongestel. Dis deel van die dieretuin se sokker wêreldbeker veldtog. Daar is ook iets baie spesiaals aan die twee robbe wat aan hulle 'n voordeel gee wanneer dit kom by sokker. Dit is 'n bietjie omgewingsverryking ook vir hulle, maar die unieke ding is hierdie is Suid-Amerikaanse pelsrobbe en die hele wêreldbeker speel af in Brasilië. Terwyl die robbe baljaar kan sokkergeesdriftig is ook die wedstryde oor naweke by die dieretuin kom kyk. Ons glo dit is 'n heeltemal unieke omgewing om die wêreldbeker te kyk. Dit is letterlik in die hartjie van die stad met die wild om jou. Op die Saterdag en Sondag aande wat ons die wedstryde uitsaai, gaan ons die tradisionele kosse van die verskeie spanne wat speel ook beskikbaar hê. Die verrigtinge skop volgende Vrydag af wanneer die dieretuin die openingsseremonie gaan uitsaai. Gerard Pretorius, E-nuus, Pretoria.